En dan sê hy, ek gaan om vir julle plek voor te berei. Ek gaan om vir julle plek voor te berei. Hy sê ek sal die voorloper was. Die ding is wat jy besef is, Jesus het altyd voorgeloop. Weet jy wat meen disippels? Weet jy wat die beteken die woord disippels? Kan ek die mikrofoon 'n bietjie harder kry? My arme stem wil nie saamwerk nie. Weet jy wat beteken die woord disippels? Volgelinge van Jesus. Soos as hy gegaan het, wat doen ons as ons volg? Ons gaan naam. Amen, ons gaan saam. Ons gaan saam. En dis hoekom ek en jy kan sê, maar jy verstaan nie die storms op hierdie wêreld. Dan wil ek net sê, wat vergelyk is 100 jaar se storms teen 'n ewigheid saam met God? Wat meet dit op? Dan sê jy, maar party mense het 'n lekker lewe. My vriend, 100 jaar is baie kort en dis as ons 100 jaar gaan sien. 100 jaar is kort en daarom het ons hoop. Ons hoop is nie iets wat dood is nie. Nee, ons hoop is in Christus Jesus wat opgestaan het en opgevaar het.